droogte diamante. Die son kom op. Die skroeiende sonstrale val oor my pa se lam lichaam wat reeds in die veld vroeg. Maar hy skitter. Een diamant wat voorzichtig trap oor een dooie kapokbos en val silver karoo. Dis droogte. Een springbokkie trippel listeloos oor die warm klibbanke terwyl een akedis angstig skarrel op soek na een skaars skadewekolliekie. Die boesmangras gee alself finaal oor aan die warm wind en al val van kant tot kant. Leweloos en genadeloos lê die klippe blootgestel aan die kragtige ligvuur wat al so vretend wegskroei. Die ooi strompel voort. Nog net een tree, sy beer vorentoe. Vir haar lam, vir haar wêreld. Maar sy sak op haar benerige knieën neer, onder een helder son en haar kop hang. Geel oë vol vra, vol seer en vol angstigheid val toe, teen gravitasie. Haar lam kom blær blær aangeloop. Stom, dors. Swak. Dis droogte. Ek sien dit in my pa se loop, al krommer. Ek sien dit in my ma se sprankel, al stommer. Ek sien dit in my eie knie, deurgebid, onder een donker volmaan as ek God dank vir dit wat ons nog het. As ek God dank, want diamante word gevorm onder druk. As ek God smeek om verlossing uit hierdie verwerging. Dis droogte. Die son sak sigtend en my pa lê sy harde, stikkende hand in myne. En ek weet, ons is die diamante van hierdie wêreld, omdat ons sterk genoeg is. Droogte, diamante.